Nou ek gaan vanoggend 'n baie interessante voorbeeld gebruik om goeie nuus vir jou te bring. Nou, jy het dalk baie ryk vriende of jy ken baie ryk mense. En as ons daarvan praat, dan is dit mense wat hulle kyk nie na hulle budget of hulle kan gaan uit eet nie. Hulle besluit wat hulle voor lus is en hulle gaan eet daar, ongeag van die prys. Hulle kyk nie na hulle budget of hulle op vakansie kan gaan nie. Hulle besluit waarheen hulle wil gaan en so kan ek aanhou. En dit is mense wat regtig finansiëel geen beperking het nie. En as jy hoor mense praat oor hulle, dan sê hulle, ja, maar hy of sy is mos 'n trust baba. Nou wat beteken 'n trust baba? Trust baba beteken dat hulle is gebore in hierdie oorvloed. Hulle het dit nog nie eens besef nie. Hulle het nie eens geweet wie hulle is en wat hulle nie, maar hulle is gebore in hierdie oorvloed, né? Daar was iemand voor hulle, oupa, pa, 'n familie wat absoluut geld, 'n wealth bymekaar gemaak het. En hulle is net meer as oorwinnaars, hulle benefit net daaruit. En weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê, ek gaan in die volgende paar dae vir jou wys, elke persoon op hierdie aarde is trustbabas. En dit gaan nie net oor die finansiële nie, gesondheid, fisiese verhoudings, alles. Ons is trustbabas van die bron, die skepper waaruit ons kom. Maar ons weet dit nie. En omdat ons dit nie weet nie, kan ons dit nie geniet nie. En hoe meer ons in daai identiteit kan instap en ontdek dat ons is trustbabas, ons is 'n verlengstuk van die skepper, die bron wat alles geskep het. Ons is daai verlengstuk. So ek en jy is trustbabas om in elke faset van ons lewe, né, in daai posisie te kom van waar ons 'n vrede en 'n vreugde kan hê. Ja, daar sal altyd uitdagings wees. Daar sal altyd vir ons goedjies oor ons pad kom, want ons moet leer, ons moet groei hoe om aan te stap. En ons gaan bietjie meer daarna kyk.